Goeiedag Graad 6. Ons kyk vandag na mengsels en waterbronne. As jy na my eerste slide kyk, dan praat ons oor waterbesoedeling. Nou wat is waterbesoedeling? Waterbesoedeling word veroorsaak deur die optrede van mense wat water vuil en onveilig vir lewende organismes maak. Daar is ook baie materiale en stowwe in die omgewing wat met mekaar meng of daarin oplos en dit dan besoedel. Dan die middelste prentjie aan die onderkant is kunsmis. Die boer het sy landerye gespuit met insekdoders en dan gaan daai insekdoders in die water in wat ook dan lei tot waterbesoedeling. Die laaste een is toiletafval. Dis nou alles wat uit ons toilette uitkom en dan uitspoel in die see of in die rivier in. Jy kan vir jouself dink wat alles uit die toilet uit kan uitkom. Daai nommer 2 is van jou. Goed. Kom ons kyk bietjie na waterbesoedeling as onoplosbare stowwe. In ander woorde, hierdie stowwe gaan nie oplos in die water nie. Onoplosbare stowwe en materiale wat waterbesoedeling veroorsaak, is byvoorbeeld soos olie, plastiek, motorbande, blikkies, glas en dan weer jou toiletafval. Dit doen skade aan die lewende dinge in die water en die mense en die diere wat dan die water moet drink. Oliestortings uit skepe besoedel die see en beskadig dan die seelewe in daai omgewing. Olie was nie van voëls en pikkewyne af nie en dus word hulle vere dan besmet deur die olie. Ons kan nie hierdie olie van hulle vlerke afkry nie. Hulle sukkel daarmee om hulle vlerke oop te sprei en kan dan nie verder vlieg nie. Voels vrek dan op die einde van die dag as gevolg van koue en verhongering. Op my prentjie kan jy sien, daar's mense aan die bokant wat in 'n rivier probeer bad met al die waterafval. Daar's plastiek, daar's rommel, daar's toiletafval. Dit lyk net verskriklik. So dink aan al die siektes wat ook daar uit broei. Aan die onderkant het ons 'n voël wat vasgevang is in hierdie olie wat op die water lê en soos ons gesê die olie meng nie, maar die olie gaan sit vas aan sy vere. Hy kan dan nie verder beweeg of kos of iets vir homself soek nie. Wat is nog voorbeeld van water met onoplosbare stowwe? Plastiekafval, soos plastieksakke en bottels en vislyne terwyl die vissermanne visvang wat hulle sommer net daar los op die kaai, veroorsaak dat baie diere doodgaan jaarliks in die see. Seeskilpaaie sterf van plastieksakke wat hulle eet of plastiekdoppies. Pikkewyne en robbe raak in vislyne verstrengel en veroorsaak dan beserings of die vislyne sny letterlik in hulle vel in. Mense besoedel water wanneer hulle in riviere en stroompies dit as 'n toilet gebruik. Jy en jou pa gaan vang vis hierso op Hartie se dam en ag, die toilet is mos maar baie ver en wat doen ons dan? So dis ook 'n manier van besoedeling. Kieme is 'n soliede toiletafval. Maak mense baie siek as hulle water drink of daarin swem of bad. As jy kyk in my prentjies, daar het ons 'n seeskilpad wat vasgevang is in plastieknette. En daar het ons 'n seentjie aan die onderkant wat sy nommer 1 sommer daar in die see doen of dit lyk amper soos 'n dam. En dan die arme rob wat vasgevang is in 'n stuk plastiek wat net daar gelos is langs die kant. Hy kan verstrengel word, wurg aan daai plastiek ensovoorts. Dan op die einde van die dag, jy drink daai besoedelde water wat dan veroorsaak dat jy baie kieme en bakterieë in jou lyf kry. Goed, waterbesoedeling as oplosbare stowwe. Nou oplosbare stowwe is soos giftige chemikalieë wat in water oplos en dit besoedel. Dis soos die boere wat sy landerye sprei teen sprinkane wat sy mielies wil opeet. Kunsmis en seep verlaag die suurstofvlakke van die water en baie organismes kry dan nie genoeg suurstof nie en sterf dan. Metale en opgeloste chemikalieë kan riviere en mere ook besoedel. Mynafval en verf bevat lood
En as dit met water meng en ons drink dit, kan ons dan ook baie skade opdoen in ons brein en niere. Weer eens, die boere spuit gewasse met hulle insektdoders om hierdie insekte beheer en daai insektdoders beweeg dan af in riviere en damme waar het dan ook besoedel. Ons kyk bietjie na waterbesoedeling deur lewende kieme en siektes wat veroorsaak word deur waterbesoedeling. Nou as jy kyk na al hierdie kieme en virusse wat vrygestel word in water as gevolg van waterbesoedeling, kan jy versekere paar siektes kry en daai siektes noem ons kolera en diarree. En mense kan self sterf van hierdie siektes. Hier aan die onderkant kan jy 'n paar prentjies sien van hoe kolera en dan ken jy nou natuurlik vir diarree. En mense ontwater van diarree en dan op die einde van die dag kan hulle sterf daarvan, veral klein kindertjies. Goed, en dit is al vir vandag. Jou huiswerk is van bladsy 133 tot bladsy 141 in die studiegids. Ek sal vir jou Vrydag al die antwoorde opsit en dan kan jy net seker maak dat jou werk gemerk is. Lekker week verder.